Ons lees die inskrywing vir bruik in Farao se Junior Tweetalige Skoolwoordeboek en die Tweetalige Skoolwoordeboek. Die Junior Tweetalige Skoolwoordeboek se inskrywing. Verbruik, verbruik, geen meervoud, abstrakte selfstandige naamwoord, consumption. Ons moet ons verbruik van elektrisiteit verminder. We have to decrease our consumption of electricity. Verbruik, het verbruik, hoofwerkwoord, consume, use, use up. Tuimeldroërs verbruik baie elektrisiteit. Tumble dryers consume a lot of electricity. Verbruiker, selfstandige naamwoord, consumer. Ons verbruik middele of goedere soos hout of water wat kan opraak, maar gebruik dinge soos wasmasjiene of koppies wat nie opraak nie. En die tweetalige skoolwoordeboek se inskrywing. Verbruik, geen meervoud, selfstandige naamwoord, consumption. As ons geld wil bespaar, moet ons ons verbruik van elektrisiteit verminder. If we want to save money, we have to decrease our consumption of electricity. Verbruik, het verbruik, werkwoord, consume. Tuimeldroërs verbruik baie elektrisiteit. Tumble dryers consume a lot of electricity.